Wat 'n voorreg om vanmôre saam met jou weer deur die woord van die Here te werk. Psalms oordenkingsreeks saam met my, Rinus van Sion in Parys. In die agtergrond val die reën so heerlik en ons is so dankbaar teenoor die Here vir sy genade water. Vanmôre Psalm 85. Liefde en trou sal mekaar ontmoet. Regverdigheid en vrede sal mekaar omhels. In God en sy volmaaktheid ontmoet standvastige liefde en getrouheid. Dink 'n bietjie na oor hierdie woorde. Standvastige liefde. Nie net liefde nie, maar standvastige liefde. Onveranderlike liefde. Liefde waarop jy altyd kan reken. Ons kan nie op ons gesondheid, ons familie, vriende of selfs ons eggenoot reken nie. Dis alles feilbaar. Maar God se liefde is standvastig. Die hart van hierdie Psalm vanmôre is: U is onveranderlik. Loof die Here. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, ons wil U aanbid vanmôre omdat U weer eens net U self openbaar en bewys as die getroue God wat voorsien elke dag na die rykdom van U genade op die regte tyd. Dankie dat U vas staan tot in ewigheid. Dankie dat U liefde standvastig is in hierdie wêreld wat so wisselvallig is. Is daar een ding waaroor ons vandag seker is? En dis die liefde van ons God en Vader. Word verheerlik deur ons vandag. Is ons gebed in Jesus naam. Amen.